Goeiemôre en baie dankie dat jy hierdie week saam met my geluister het na die gedagte wat ons gedeel het. Jesus Christus is gister, vandag en tot in alle ewigheid dieselfde. Hierdie word bevestig deur Numeri 23 vers 19 waar ons lees dat God is geen mens dat hy sou lieg nie of 'n mensekind dat dit hom sou berou nie. Sou hy iets sê en dit nie doen nie of spreek en dit nie waar maak nie. Dit lyk soms vir my asof sommige gelowiges met die Here werk soos wat mense soms met mekaar werk. Jy weet wanneer jy aan iemand iets goeds gedoen het of wanneer mense aan ander mense iets goed gedoen het maar daardie mense stel hulle nou te leer, dan sal hulle miskien daai mense bietjie vermy of hulle sal die vriendskap verbreek of hulle sal iets terughou. Hulle sal As ek die woord kan gebruik wat ons almal vanmôre goed ken, spiteful wees. En lyk dit wel vir so my soms asof kinders van die Here so met God ook wil werk. Dat dit wanneer dit na ons mening lyk asof hy nie doen wat hy sê hy doen nie of wat ons eintlik graag wil hê hy vir ons moet doen nie, dan hoor jy mense begin vra, wat het ek gedoen dat God my straf? aar seker maar sonde in my lewe. Ek is nou maar eendag nie goed genoeg nie. Dit werk nie vir my nie. Gebed antwoord God nie meer nie. Dit daarom bid ek ook nie meer nie en amper ware ek hou ook my maandelikse tiende bydrae vir die Here terug. Soosof ek vir die Here wil sê, ek is teleergestel. Ek voel ongelukkig in my hart teenoor U. Maar liewe te hoorder. God is God en ons is sy skepping. God skuld nie een van jou of my iets nie. Nadat hy sy seun Jesus aan die kruis gegee het om daar te sterwe en daardeur vir ons die ewige lewe betaal het, sodat elkeen wat hom aanneem, nie verlore hoef te gaan nie. Het hy alles vir ons gegee. God het nie nodig om Soos 'n noodapteek 24 uur van die dag beskikbaar te wees en elke keer wanneer ons roep oor iets, dan moet hy onmiddellik antwoord nie. Hy antwoord gebed. Soms doen hy 'n wonderwerk. Soms doen hy dit oor jare. Soms oor 'n langer tydperk. Soms sê die Here ook nee. Want hy weet nie ons weet nie sy gedagtes is nie ons gedagtes nie. Wat vir ons wysheid is, is by God dwaasheid en wat by vir ons dwaasheid klink, is dalk by God wysheid. Daarom wil ek u vanoggend net weer bring by die plek waar ons moet besef dat alhoewel ons 'n God van liefde dien en van genade en wat sy seun vir ons gegee het, dat ons ook moet besef dat Galasiërs 6:6 sê moenie hulle al nie. God laat hom nie bespot nie. Want net wat 'n mens saai, sal hy ook maai. En hy wat in die vlees saai, sal uit die vlees die dood maai. Maar hy wat in die gees saai, sal uit die gees die ewige lewe maai. In ons lewe as pastoriegesin vir my en Delies was daar baie klippe wat in die pad gerol was oor baie jare heen met siekte geworstel, operasies en baie ander bekommernisse en krisisse ook in die bediening. Maar op 'n baie jong ouderdom van 23 jaar toe ek in die bediening begin het, het ek vir die Here gesê, Here, ek gaan vandag met u 'n verbond aan, 'n onderneming aan. Dit is nie my plek nie en daarom sal ek nooit vir u vra waarom Here nie. Bar Eli, my God, volg ons gewillig. En dit maak nie saak of dit deur die dal van doodskaar die weer is of dit in goeie tye is of dit in slegte tye is nie. Ons het ons besluit geneem. Ons dien God onvoorwaardelik. Na die kruis van Golgotha skilt ek my hele lewe aan hom en behoort my hele lewe aan hom. Ek moet net besluit vir môre dat ek my perspektief op God se woord 'n bietjie hemelwaarts gaan rig. Ek het nie altyd gedink dat alles wat in die Bybel is, is net vir my voordeel daar nie, maar dat ek eintlik vir God se voordeel daar is. Dat ek moet lewe tot sy eer om sy koninkryk uit te brei en in dankbaarheid omdat hy ook vir my 'n plek gaan berei het. En ek kan vashou aan daardie woorde van Johannes 14. Moenie bevrees wees nie. Ek gaan vir julle 'n plek te berei. En wanneer ek terug gekom het, sal ek julle kom haal en ek sal julle neem sodat julle ook kan wees waar ek kan wees. Wanneer dit dis moeilik met jou gaan, hou vas aan die Here. Hou vas aan sy beloftes. Daar kom 'n dag wanneer ek en jy sal terugkyk en sal sê, nou verstaan ons. Toe het ons nie maar nou verstaan ons. Here my gebed is dat aan die einde van hierdie week elke kind van God onsself weer sal ondersoek vir die motief waarvoor ons die Here dien. Omdat ons hom waaragtig liefhet en omdat hy sy lewe vir ons gegee het, hy die groot gewer. En ons dalk meer soek na die gawes van die gewer. Dit wat hy vir my kan doen, dit wat hy vir my kan gee. En ek wil omwonde vanmôre as herder van hierdie gemeente kom bid en uitroep en sê Here, al sou U in my lewe nooit weer enige iets vir my doen nie, sal ek U bly dien tot die dag van my dood, want U het U alles vir my gegee. Soos Josua kan ek vandag in hierdie gebed weer vir U kom sê Here, die volk moet self kies wie hulle wil dien pad in my huis. Ons sal die Here dien sonder enige vra, sonder enige twyfel. En my gebed is dat die ware kerk van die Here met hierdie gees en gesindheid sal opstaan om God onvoorwaardelik uit dankbaarheid en uit liefde te dien tot hy ons kom haal of tot die dood ons kom haal in Jesus naam. Amen.